Ek gesels met die eerste Suid-Afrikaanse chef wat met 'n Michelinster bekroon is, Jan Hendrik van 'n Westhuizen. Van 'n Westhuizen's rule. Lach. Ek verras hom met iemand wat op hoërskool 'n baie belangrike rol in sy lewe gespeel het. No way. Moenie hierdie week se spesiale gaste misloop nie. It was the day my life has changed. Trots geborg, deurskin renewal. Ek is baie in die son, ek weet ek is stout. As dit nie beter op nie, wil jy presies weet wat fout is. Ek vra gaan oontoe. Okay. Lekker kuier.